Hallo julle. Baie dankie dat ek weer vandag saam met julle kan kuier. Dankie vir die voorreg om deel te wees van jou dag vandag. Wanneer dit ook al mag wees. Mag jy werklik die Here se teenwoordigheid en liefde en vreugde en vrede ervaar. Sy goedheid en sy guns. Ons begin altyd ons samekoms met 'n tyd van stilte. Tyd waar ons net so 'n bietjie rustig word, afskakel, regtig ten volle teenwoordig is. In hierdie oomblik. Kom ons vat so 'n minuut waar ons net stil word voor die Here. Ons by Interrobang is die buffel een van ons 5 belangrike beelde om ons te help om te dink oor onsself en oor God en oor wat dit beteken om as 'n gelowige te lewe. Die buffel het vir ons 2 betekenisse. Aan die een kant is dit het dit die betekenis van is dit iets wat regtig belangrik is? Is dit 'n buffel? Is dit die goed waarop ons moet fokus? Vir die dinge waaroor ons moet besig wees. Aan die ander kant help die buffel ons om te onthou wie God is. Die Bybel gebruik die buffel as 'n beeld om na God te verwys en dan veral 2 aspekte van God. Die een is God kan nie beheer word nie. God is nie 'n bees wat jy 'n stang in die bek kan sit. 'n bees wat jy kan beheer nie. So baie keer in ons lewe probeer ons om God te beheer. Ons probeer vir hom te sê wat hy moet doen en wanneer hy dit moet doen en hoe hy dit moet doen. So asof ons hom probeer bestuur. Die Bybel sê God is 'n buffel, jy kan hom nie manipuleer nie. Maar die Bybel gaan verder en te sê, maar God is ook 'n buffel, dat jy moet nie met hom mors nie. Hy is gevaarlik. Onthou dit. En dis 'n waarskuwing, maar is terselfdertyd ook 'n troos. Om ook te sê, maar God is ook jou buffel. God is ook jou pa. En wanneer die duivel met God se kinders probeer sukkel, dan reageer God ook soos 'n buffel wanneer mense teenoor sy kinders probeer optree. So selfs wanneer ek en jy verkeerde dinge doen, verkeerde dinge dink, op die verkeerde pad is, is God baie keer nog steeds soos 'n buffel oor ons. En daarom is ons fokus, hoe kan ons ons weet God is 'n buffel, ons moenie met hom mors nie, en ons weet hy beskerm ons, hy is aan ons kant. Hoe lewe ons dan? Wat beteken dit om dan 'n koninkrykslewe te leef? En dis wat ons by Interrobang probeer doen. Ons probeer te leer om 'n disipel te wees, leer om my lewe te leef soos Jesus my lewe sou geleef het, maar ons probeer ook om 'n apostel te wees, 'n gestuurde om in die wêreld in te gaan, in my lewe te leef, soos wat Jesus my lewe sou leef, oral waar kom. Een van die maniere wat ons gebruik om dit te leef, is om te pause by mense, pause gesprekke te. Lukas 2 hoor ons hoe Jesus in die tempel sit, tussen die skrifgeleerdes en die slim mense, en dan hoor ons hoe hy hulle luister en uitvra, en hulle verbaas is oor sy insig en sy antwoorde. Jesus wat al die antwoorde het, kom as mens en hy begin deur aandag te gee, te luister, vrae te vra. En mense is verstom oor sy vrae, want hulle kan agterkom uit sy vrae uit, dat hy regtig verstaan. En dis vir ons 'n model om ook ons lewe in hierdie wêreld te lewe, om te pause, pay attention,
Wanneer ek in 'n gesprek met iemand ingaan, dan is die fokus nie, wat gaan ek vir jou sê nie. Die fokus is, hoe kan ek aan jou aandag gee? En hoe kan jy ervaar dat ek aan jou aandag gee? Hoe kan ek vraag? Nie hoe kan ek antwoord gee, hoe kan ek vraag? En hoe kan ek so vraag dat jy ervaar dat ek verstaan? Pay attention, ask questions, understand. Dis waar het begin. Voor jy nie ervaar dat ek aan jou aandag gee en jou verstaan nie, kan ek nie begin om te vertel en te antwoord nie. Pay attention, ask questions, understand. En dan, show and tell, dan antwoord ek. Dan kom ek wys jou wie God is, kom ek wys jou hoe God in jou lewe besig is. Kom ek wys jou en dit wat jy vir my vertel het en dit wat ek gehoor het, hoe God reeds in jou en deur jou werk. Dis die I, dis die S, show and tell, en dan die E is X, amen, uit waarheid, exam, dan evalueer ek. Wat ek waarheid gehoor, wat ek waarheid beleef, wat ek waarheid gegee. Ons probeer 'n leefwyse te leef as 'n disipel en apostel, waar ons by mense pause. Pay attention, ask questions, understand by standing under, show and tell, X, amen, X, am. Daarom vier ons elke week ook die maaltyd van die Here, om ons te herinner aan wie ons is. Wanneer ons wyn drink, wanneer ons brood eet, dan onthou ons die toekoms. Dis die aangrypende, die teoloog Miroslav Wolf sê, met die maaltyd van die Here, onthou ons hoe ons gaan wees. Ek onthou die toekoms, ek onthou die remembered future. Ek onthou die bruiloftsmaal van die lam, ek onthou die nuwe aarde waar ek met 'n nuwe liggaam saam met God vir ewig lewe, vir ewig heers. Ek onthou God se koninkryk wat oor die hele aarde is. En dan onthou ek dat dit reeds in Jesus gekom het. Dat Jesus reeds hier is, dat Jesus nou saam met my is, dat ek nou al sy teenwoordigheid, sy koninkryk kan ervaar. En dan onthou ek dat God my in hierdie wêreld instuur om te gaan goeie nuus wees, om God se koninkryk te bring, om te gaan pos by mense, hulle te herinner aan waarheen ons op pad is, hulle te herinner aan wie God is, om hulle te wys dat daar goeie nuus in hulle lewens is. Kom ons vat so 'n minuut waar ons in stilte net saam eet, saam dink oor hierdie goeie nuus. Ons is op ons reis met Genesis besig. Ons het Genesis 1, Genesis 2, verlede week Genesis 3, Adam en Eva wat van die vrug van die boom van kennis van goed en kwaad eet. En vandag kom ons by Genesis 4. Genesis 3 eindig waar God die mens in die wêreld instuur vir Adam en sy vrou met hoop, met goeie nuus, met die goeie nuus dat sy gaan kinders kry, sy gaan nie dadelik doodgaan nie. Die goeie nuus, daar gaan vir hulle kos wees. Die goeie nuus dat hy vir hulle leerklere maak om mee te lewe. God gee nie op die mens nie, al het hulle iets verkeerd gedoen, al het hulle teen God gekies. Sê God eintlik vir Adam en vir Eva, ek het nog steeds 'n plan met julle. Ek wil nog steeds sê die wêreld moet 'n beter plek word deur julle. Dit gaan moeiliker wees, maar dis waarvoor julle is en ek vertrou julle. En ek is by julle en ek help julle.
Maar Genesis 4 af sien ons hoe hierdie verhaal om uitspeel. Hierdie verhaal tussen die eerste paradijs, die eerste tuin en die laaste tuin van Openbaring 22. Hierdie reis waar God saam met die mens op aarde is en die mens wil gebruik om die aarde beter plek te maak en sy beeld te wees. Kom ons lees Genesis 4. Ek gaan dit vir ons lees en dan gaan ek na die tyd kans gee dat julle so 'n bietjie met mekaar kan gesels, die mense wat by jou is, so 'n bietjie dink oor maar wat sê dit? Wat beteken dit vir jou? Wat tref jou as jy dit so hoor? Genesis 4. Die mens het met Eva, sy vrou, gemeenskap gehad. Sy het swanger geword en aan Kain geboorte gegee. Sy het gesê, ek het van die Here 'n man verkry. Sy het weer geboorte gegee aan sy broer, aan Abel. Abel was 'n herder van kleinvee en Kain 'n landbouwer. Na verloop van tyd het Kain van die vrug van die grond 'n offer vir die Here gebring. En Abel, ook hy het 'n offer gebring uit die eersgeborenes van sy kleinvee van hulle vet. Die Here het Abel en sy offer met guns beskou, maar Kain en sy offer het hy nie met guns beskou nie. Dit het Kain baie kwaad gemaak en hy was terneergedruk. Die Here vra toe vir Kain, "Waarom is jy kwaad en waarom is jy terneergedruk? Is dit nie so dat as jy goed doen, jy jou kop kan optel nie? As jy egter nie goed doen nie, lê die sonde op die loer voor die deur. Na jou is sy begeerte, maar jy moet oor hom heers." Kain sê toe vir Abel sy broer, "Kom ons gaan veld toe." Toe hy in die veld was, het Kain teen Abel sy broer opgestaan en hom doodgemaak. Die Here het vir Kain gevra, "Waar is Abel jou broer?" Hy het geantwoord, "Ek weet nie. Is ek dan my broer se oppasser?" Die Here het gesê, "Wat het jy gedoen? Die bloed van jou broer bly roep na my uit die grond. Daarom vervloek is jy, verban van die grond af, die grond wat sy mond oopgemaak het om die bloed van jou broer uit jou hand te ontvang. As jy die grond bewerk, sal dit nie langer sy opbrengs vir jou gee nie. 'N doellose swerwer sal jy op die aarde wees." Kain het vir Here gesê, "My straf is te swaar om te dra. Kyk, U verdryf my vandag van die grond af en vir U sal ek moet wegkruip. Ek sal 'n doellose swerwer word op die aarde en elkeen wat my teekom, sal my doodmaak." Maar die Here het hom geantwoord, "Goed dan. Enigeen wat Kain doodmaak, dit sal 7 maal gewreek word." Die Here het op Kain 'n merkteken gesit, sodat niemand wat hom teekom hom sou doodslaan nie. Kain het toe uit die Here se teenwoordigheid weggegaan en in die land Not gaan woon, oos van Eden. En dan lees ons 'n paar verse oor Kain se nageslag, Kain se kinders, sy seun Henog en hoe hy 'n stad bou vir Henog en Henog wat sy kind Lameg is, kinders Jubal en Jabal. En aan die einde van hierdie hoofstuk dan hoor ons die volgende. Adam het weer gemeenskap gehad met sy vrou. En sy het aan 'n seun geboorte gegee. Sy het hom Set genoem, want, het sy gesê, vir my het God 'n ander nasaad voorsien, in die plek van Abel, omdat Kain hom doodgemaak het. En vir Set, ook vir hom is 'n seun gebore, hy het hom Enos genoem. In daardie tyd het hulle begin om die naam van die Here aan te roep. Dink 'n bietjie, gesels 'n bietjie, wat tref jou in hierdie gedeelte?
onthou hierdie verhaal van kinddag af. Maar het is my interessant dat as kind het ek hierdie prentjie gehad dat Abel se rookie het opgegaan en Kain se nie. Ek weet nie of dit in die kinderbybel was of hoekom nie, maar het interessant dat dit nie daar staan nie, dat daar nêrens staan dat dit is wat gebeur het nie. Daar staan wel 'n klomp dinge wat ek dink vir ons nogal aangrypend en betekenisvol is vir ons tyd vandag. Wat hoor ons wel oor die offer? Ons hoor dat Kain bring 'n offer van die vrug. Hy was 'n landbouer, hy het koring en mielies en vrugtebome, ons weet nie wat nie, maar hy het landbouer gewees. Abel bring van sy eersgeborenes. Hy is 'n kleinveeboer, skape, bokke en van hulle vet. Wat is die verskil? Waarom aanvaar die Here Kain se nie en Abel se wel? Mens kan nou vreeslik daaroor spekuleer. Die Bybel sê eintlik nie vir ons nie, né? Hier is wat ek dink. Ek dink Abel om jou eerste lammers te bring. Is 'n risiko. Want jy weet nie of daar nog gaan wees nie. Om jou vetste lammers te bring is 'n risiko. Want dis eintlik jou beste voorraad. Nee, dis die wat eintlik moet aandeel sodat jou volgende is al hoe beter kan word. Mens hou jou beste lammers om mee te teel. Want so maak jy jou voorraad al hoe beter. So Abel vat 'n groot risiko. Hy bring die eerstes, hy weet nie of hy nog gaan wees nie, en hy bring die bestes, wat eintlik sy langtermyn sukses negatief gaan beïnvloed. Kain neem geen risiko nie. Hy bring van die vrug, hy bring van die koringare, hy bring van die mieliepoppe, hy bring van die vrugte. Hy bring nie die vrugteboom nie. Hy bring nie die koringplante nie. Hy bring van die vrugte. Hy weet daar gaan meer wees. Daar is klaar meer. Daar is 'n land vol koring en hy bring van dit. Hy neem eintlik geen risiko nie. Hoe lyk my en jou offers aan die Here? Bring ons uit ons oorvloed uit iets? Of is ons bereid om ons enigstes te gee? Is ons bereid om ons toekoms sukses te offer? Is ek bereid om my toekomstige werk sukses, my verhoudingslewe, my besittings, my geld op die spel te plaas? Ter wille van die Here, om my eerstes te gee, om my bestes te gee, my beste idee, my beste tyd, my beste energie, my beste krag, selfs al beteken dit dalk dat my toekoms sukses minder gaan wees. Die Here kom en hy sê, wow Abel, jy vertrou my. Kain, jy vertrou my nie. Jy het nog genoeg oor om vir jouself te sorg. Jy het my nie nodig nie. Abel, jy het my nodig, want as daar nie nog lammers kom nie. En as die volgende lammers swak lammers is, dan gaan jy nie meer bestaan kan maak nie. Is ek en jy bereid om die Here so te vertrou? En dan word Kain kwaad. Hoekom is hy kwaad? Hoekom maak het Kain kwaad as die Here Abel se offer aanvaar en syne nie? Kain is teneergedruk, want die Here aanvaar vir Abel en nie vir hom nie. Die Here het vir Abel meer lief as wat hy vir my het.
Die Here is doen meer vir Abel, doen beter vir Abel. Die Here sorg meer vir Abel as vir my. En dan wil ek van Abel ontsla raak. Ek wil nie vir Abel gun wat die Here vir hom wil gee nie. Is dit partykeer ook ek en jy? Ons hou nie daarvan as dit met party mense beter gaan as met ons. Ons hou nie daarvan as die Here dit met sekere mense laat beter gaan as met my nie. En dan word ek kwaad en ek word neergedruk en is nie regverdig nie en ek is kwaad vir die Here. Hoekom doen hy nie vir my wat hy vir ander doen nie en ek is kwaad vir ander. Hoekom gaan dit met hulle goed en nie met my nie? En dan lei dit tot sonde en dit lei tot sondige gedagtes. En dan wil ek die Here manipuleer dat hy my ook moet lief hê. En ek wil van ander, ek wil hy ander moet teespoed lei, dat hulle op my vlak sal wees, dat hulle soos ek sal wees. En as dit beteken ek moet iets verkeerds doen, dan gaan ek het doen. Het is nie reg dat dit met party mense goed gaan en nie met my nie. Het is nie reg dat dit met party mense beter gaan as met my nie. Waarom laat die Here dit met ander mense goed gaan? Waarom laat hy net met my goed gaan nie? Waarom seën hy my nie? Waarom gee hy nie vir my nie? Waarom ek nie? En dan verlaat ek die Here en ek word kwaad vir mense en ek doen verkeerde dinge. Is dit al waar jy is? Is eintlik nie meer by die Here nie. Ek praat eintlik nie meer by die Here nie, want het gaan nie met my goed nie, en het verstaan dit nie, ek verstaan nie hoekom die Here my nie aanvaar nie, ek verstaan nie hoekom die Here my nie wil hê nie, ek verstaan nie hoekom die Here net met my laat goed gaan nie, ek verstaan nie hoekom die Here nie vir my gee wat ek vra nie. En dan sorteer ek het self uit. Want sien as Abel nie meer daar is nie, dan kan die Here net vir my goed doen. Dan as ek wat oor is, dan moet die Here my seën. As die Here nie my wil seën nie, gaan ek sorg dat hy my seën. Wat is die Here se reaksie? Hier is die aangrypende. Die Here sê vir Kain, ek verwerp jou nie. Dit wat jy gedoen het verkeerd, maar ek verwerp nie vir jou nie. As Kain sê, maar mense gaan my doodmaak, en sê die Here, as iemand jou doodmaak, gaan ek hom 7 keer erger aandoen. Ek heb een keer daarover. Goeie vraag vir die Bybel vasvraag. Vir wie in die Bybel het die Here gesê, as iemand iets aan jou doen, sal ek 7 keer erger aan hulle doen. Mense verwag dit moet een van die goeie mense wees vir wie die Here dit sê. Maar is vir Kain. As Kain sê, mense wat my raakloop gaan my doodmaak, en sê die Here, maar ek gaan vir jou teken gee, dat niemand jou sal doodmaak. Weer eens, as iemand vir jou sê, vir wie in die Bybel die Here gesê, ek gaan vir jou teken gee, dat niemand jou iets sal aandoen nie. Ek sal sorg dat niemand jou seer maak nie. Vir wie sou die Here dit sê? Kain. Here sê vir Kain, dit wat jy gedoen het is sleg, dit wat jy gedoen is verkeerd, en jy gaan die gevolge dra. Ek gaan nie die gevolge van die sonde wegvat nie, maar ek gaan jou nie verwerp nie, ek gaan jou nie verlaat nie, Kain. Ek is nog steeds aan jou kant, ek is nog steeds 'n buffel, en jy is nog steeds my kind. Ek heb ek hier alweer. Hoeveel van die swaar kry in ons wêreld is die gevolg van sonde. Ten spyte daarvan is God nog steeds vir ons lief. Ten spyte daarvan is God nog steeds by ons. Ja, ons kry swaar. Ja, ons leef in 'n woestyntyd. Ja, ons lewe op 'n moeilike pad. Dis wat sonde doen. Wat sonde nie doen nie. Om ons verhouding met God te breek.
lewe jy dalk nou 'n moeilike lewe oor die gevolge van sonde in jou eie lewe en ander mense se lewens. En jy onthou dat ten spyte daarvan God nog steeds vir jou lief is en vir jou goed is. Ons lees van Kain se nageslag, hy het kinders, hy bou 'n stad. Ons lees van Kain se kleinkinders, agterkleinkinders. En hulle was die voorvaders van die musikante gewees. Die mooi kom uit Kain se nageslag uit. Musiek kom uit Kain uit. God nog steeds die bose, die gevolge van die sonde kan vat en iets moois daaruit maak. God nog steeds lewe bring. God bring lewe in Kain se lewe, God bring lewe in Adam en Eva se lewe, hy bring lewe in Set. En ons hoor hierdie aangrypende woorde aan die einde van hoofstuk 4, dat toe het die mense begin om die naam van die Here aan te roep, toe het hulle begin om saam te kom, toe het eredienste begin, toe het samekomste begin, toe het gesamentlike aanbidding begin. Een van die belangrikste elemente van gesamentlike aanbidding is musiek, en musiek kom uit Kain se nageslag uit. God word nie meer gemors nie, hy is 'n buffel. God duld nie sonde nie. Sonde het gevolge. Sonde veroorsaak pyn, sonde veroorsaak hartseer. En ek en jy ervaar dit. Maar sonde staan nie in die pad van God nie. God loop nog saam met ons. God kan nog mooi bring uit die gevolge van sonde uit. God loop 'n nuwe pad met ons. God begin nuut met ons. God begin nuut met my en met jou. Ek en jy kan ook 'n merkteken dra. Openbaring vertel vir ons dat God sy kinders op hulle voorkoppe merk. Ons is so bekommerd oor die merk van die dier. Ons vergeet van die merk van God. Die eerste merk wat ons in die Bybel van hoor is God se merk wat hy op Kain sit, dat almal dit kan sien. En die laaste merk is die merk van God op ons voorkoppe. En die voorkop is dit wat mense sien. Die res van my kan ek wegsteek met klere, maar my voorkop is wat mense sien. Kan ek en jy met die merk van God lewe, dat mense God in my kan raak sien, dat selfs al maak hulle my fisies dood en seer, kan hulle nie my geestelik dood maak nie, want ek dra God se merk. Selfs al lewe ek in 'n bose gevaarlike wêreld, kan ek met God se merk leef, wat 'n waarborg is. Mense kan jou lyf skade aanrig, maar jou lewe is veilig by God. Mag jy God ervaar. Mag jy 'n nuwe lewe ervaar. Mag jy ervaar dat God ook met jou nuut begin. Mag jy ervaar dat daar uit die ruïnes wat sonde veroorsaak, ook in jou lewe 'n nuwe lied opkom. Wat God eer, God prys. Te midde van hierdie wêreld. Wat tref jou? Bespreek bietjie met mekaar wat staan vir jou uit.
Adam en Eva eet van die boom wat hulle nie mag geëet het nie. Sonde. En daar's gevolge. Hulle word uit die paradys uitgejaag. Maar in die gevolge is daar 'n nuwe begin saam met God. Nuwe begin met God se liefde, God se teenwoordigheid en met hoop. Kain vermoor sy broer. Sonde en daar's gevolge. Maar in die gevolge is daar 'n nuwe begin met God. God se liefde. God se teenwoordigheid, God se hoop. Maak nie saak wat jou verlede is nie. Maak nie saak wat se sonde daar in jou of in mense rondom jou of in die wêreld is nie. Sonde het gevolge, ja, en ek en jy lewe met en in daardie gevolge. Maar elke dag is daar ruimte vir 'n nuwe begin. 'N nuwe begin met God se liefde, God se teenwoordigheid, God se hoop. Mag jy dit vandag ervaar, jy dit elke dag onthou. Begin elke dag nuut. Kom ons bid saam. Here ons God, dankie dat U ons lief het. Dankie dat U soos 'n buffel is oor ons. Here, ons moet bely dat ons baie kere verkeerd kies, dat ons baie kere sonde kies. Dankie dat U ons vergewe. Here, ons weet dat ons steeds die gevolge daarvan moet dra en dit is nie lekker nie. Ons weet dat ons lewe swaar is. Ons lewe in 'n wêreld van swaar kry. 'N lewe wat die gevolge van sonde intens ervaar. Dankie dat ons in hierdie sondige wêreld elke keer, elke dag, elke oomblik nuut kan begin. Nuut kan begin met U liefde, met U teenwoordigheid, met U hoop. Maak my nuut. Help my, leer my. Loop saam met my op 'n nuwe pad. Amen. Dankie dat ek vandag saam met jou kon kuier. Mag jy regtig die Here se goedheid en vergifnis en omgee en teenwoordigheid op 'n besonderse manier ervaar. Die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God ons Vader en die gemeenskap en wordigheid van die Heilige Gees sal altyd by jou wees. Kerk begin wanneer ons in hierdie wêreld ingaan, 'n wêreld wat ly onder die gevolge van sondes. En die goeie nuus gaan vertel dat God steeds hier is. Dat God steeds beskerm. Dat ons met die merk van God kan lewe. Met liefde, met hoop. Dat ons ook gestuur word om die mooi te bring in 'n bose wêreld. Gaan ervaar God. Gaan leef saam met hom. Dankie dat ek vandag saam met jou kon kuier. Totsiens.